Goeiedag, ek is Morgan Muller. Ek is deel van die BU Politieke Akademie in Kaapstad. Dit is 'n organisasie wat gelei word deur die Demokratiese Alliansie. Nou, ons het 'n opdrag gekry om 'n social program of 'n projek te loods. So dit wil sê elkeen van die studente moes 'n projek geloods het. En toe het ek gedink, kom ek doen iets op Vrouedag. Dat het toe uitgewerk, ek het my mensies gevra om my te help en wat 'n wonderlike dag. Die 9 Augustus 2022 was spesifiek bedoel vir die vroue en mense wat gekruisig word onder gesinsgeweld, tienerswangerskap, vir al ons jong mense. Maar die dag het baie pragtig. En ons kan maar net vir die Here sê baie dankie vir die spesiale dag.